Goeiemôre gemeente. Broer, jy weet ook hoe my keer is. Die ring in die synode is bewus van die dramatische afname in getalle. Kan jy saam my vanoggend na die gelediens toe? Ek gaan jy saam die land in die noordgemeente. Dit is nogal so sien. Die kerk is baie kouder as Paul. Tini, vertel my van jou probleem. Ek weet nie waarom te begin nie. Dit het so skielik gebeur. Jammer, vriend. Ons het nie werk hier by die kerk nie. Wel afspraak, man. Met die man van God. Jy verkeerd gehad. Laat laat my gebeur. Dit is ons plig om toe te sien dat die boodskap van die evangelie verkondig word. En doen ons dit. Nee. Ek kan nie almal save nie. Ek kan nie, Roet. Am I saving anyone? Geboord van pensionarisse en skynheilige ryk mense wat dink hulle kan vir hulle self 'n plek in die hemel koop. Dis hoekom gewone mense nie meer na die kerk toe kom nie. Dis nie so eenvoudig nie. Dit is. Dit is my Christelike plig om as een van die oudste lidmate van hierdie gemeente my mond oop te maak te praat as dinge nie reg gedoen word nie. Kyk jy na daai predikers op die televisie dit nie. Dis nie wat jy sê nie. Dis hoe jy dit sê. Anders bly daai kollekte bordjie leeg die meer. Gemeente, ek staan vanmôre hier voor julle en ek is skaam want ek weet nie waaroor om te preek nie. Hoe kan ek Tini Panadi vir ander mense preek? Jy moet gaan soek na die jong man wat jy eens op 'n tyd was. Iewers langs die pad het ek hom verloor.